Vandag se gebeure was baie interessant geweest. Ek het baie geleer. Ek verstaan die tegnologie en die denkrigting agter die Bitcoin nou baie beter en dit was vir my tot groot voordeel. Vanoggend toe ek hier gekom het, het ek nie so baie geweet van Bitcoin nie, maar op die oomblik het ek al so baie geleer en ek verstaan nou al baie beter wat aangaan. Vandag se konferensie gaan oor blockchain en tegnologie daarachter. Ons ken dit as Bitcoin, maar is 'n tegnologiese verandering besig om plaas te vind. En Afrisake het hierdie geleentheid gereël omdat ons dink dit is belangrik om van kennis te neem. Dit het ekonomiese implikasies, dit het maatskaplike implikasies en ons wil graag op die voorpunt van daai golf van verandering wees. Ek dink dit is fantasties dat mense belangstel in vandag se samesprekings wat ons hier het in die konferensie. Jy weet, dit wys dat mense dink, dit wys dat mense nie te pletter is nie, dit wys dat mense nog belangstel, dat mense na oplossings soek, dat mense bereid is om saam te werk en saam te kom en gedagtes te deel oor oplossings. Ons doen transaksies met mekaar en direk met mekaar sonder om van banke gebruik te maak. En as daar nie banke is nie, hoekom moet daar sentrale banke wees? En as daar nie sentrale banke is nie, hoekom moet daar monetaire beleid wees? En dis nie al nie. Politici gaan baie minder geld uit ons uit kan kry soos wat hulle tans doen. En die gevolg daarvan is waarskynlik kleiner state, kleiner bureaukrasie en die belangrikste van alles is meer mag in die hande van die individu. Tegnologie of 'n ding wat deur een persoon of instansie ontwikkel word nie. Dis 'n gemeenskapsfokus. Jy weet, dis 'n gemeenskapsding wat ons aan die bou is. Wat ek dink vandag oor gaan is radikale ekonomiese tegnologie. Ons sit in 'n tydvak waar tegnologiese veranderinge nuwe vorme van samewerking, nuwe vorme van koördinasie, nuwe vorme van handel moontlik maak.